Een hartelijke goeie welkom, goeie morgen aan elkeen van u wat vanoggend ingeskakel is. Baie welkom ook bij die eredienst, al is ons niet fysisch bij elkaar nie, weet ons ook dat die Here ons in sy gees ook aan elkaar verbind. En daarom kan ons ook weer dat daar waar ons elkeen bij ons eie huise is, of daar waar hy ook al mag wees, dat ons ook in die gees saam is vanoggend om ook naar die Here se woord te luister. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Broers en susters, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees wat in ons elkeen woon. Nou ons weet as volgelinge van Jesus Christus en as kinders van die Here dat het vir ons altyd belangrik bly om na die wet van God te luister. Nie omdat dit 'n klomp wette is wat nou vir ons sê wat is die moets en moenies van wat ons moet doen en nie moet doen nie. Maar omdat dit 'n manier van God is om vir ons te sê wat dit is wat hy wil hê ons as sy volgelinge moet uitleef. En daarom is dit nodig dat ons altyd na sy wet sal luister, dat ons dit ernstig sal opneem, dat dit nie maar net iets is wat ons elke Sondag hoor en dan gaan dit maar eintlik net by ons verby nie. En ons gaan vanoggend 'n gedeelte saam lees waar die wet vir ons saamgevat is in Matteus 22. Nou die van u wat die Bybels naby het, kan dit gerus oopmaak, dan kan julle saam met my lees. Is Matteus 22 en ons lees daar van vers 34 af. En die opskrif hier daar is die vraag oor die grootste gebod. Toe die fariseers hoor dat Jesus die sadduseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom. En een van hulle, 'n wetgeleerde, met ander woorde, een persoon van daardie tyd wat slim was en wat die wet van Moses goed geken het, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede, wat hiermee gelyk staan is. Met ander woorde, hierdie gebod is nie minder belangrik as die gebod om vir God lief te hê nie. Hulle staan gelyk teenoor mekaar, hulle is ewe belangrik. Is, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. So as ons na hierdie samenvatting van die wet luister wat Jesus vir ons gee, dan is dit baie duidelik dat die belangrikste ding wat ons as sy volgelinge moet uitleef, is liefde. Ons moet vir God lief hê met ons hele wese. Maar dan moet ons ook ons naaste lief hê. Die mense rondom jou. En dit beteken nie net die mense wat saam met jou in die huis bly nie. Dit beteken nie net jou vriende en jou familie en die mense van wie jy hou nie. Nee, dit beteken almal. Elke liewe persoon op hierdie aarde, elke persoon met wie jy in aanraking kom. Nou dink julle sal saam met my stem, dis nie altyd so maklik nie. Dis nie altyd so maklik om mense lief te hê nie. Want hulle doen goed wat jou kwaad maak. Hulle doen goed wat jou seer maak. Hulle doen goed wat nie so mooi is nie. Wat nie goed is nie. Wat jou daar partykeer verontreg laat voel. Maar afgesien daarvan, vra die Here steeds dat ons mekaar sal lief hê.
omdat hij ons liefheeft. En dis die liefde wat ons ook teenoor mekaar moet uitleef. Of jy nou van iemand hou, en of jy nie van hulle hou nie. So elke een van ons staan skuldig voor die Here. Want ons worstel hiermee, ons sukkel maar baie keer om lief te hê. Waarlik lief te hê. En daarom wil ek ook geleentheid gee, daar waar jy is, om net stil te raak en rustig te raak en jou worstelinge vir die Here te kom gee. Jy weet wie is die mense in jou lewe vir wie jy sukkel om lief te wees. En gaan sê dit vir God. Moet jy vir hom wegsteek nie, hy weet dit in elk geval. So kom ons gaan sê vir hom dat ons sukkel. Maar ons vra ook vir hom dat hy ons sal help, dat ons waarlik elke dag sal probeer om hierdie liefde wat hy aan ons kom bewys het, dat ons dit ook met ons aan ons naaste sal bewys. Gaan 'n oomblik gee vir stil gebed. Amen. Skryf vir oggend ons vryspraak in die wonderlike woorde van Johannes 3 vers 16. En ek wil graag hê dat jy vir oggend, as jy na hierdie versie luister, dat jy wêreld sal vervang met jou eie naam. Want die Here Jesus het vir elke een van ons gesterf. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En daarom kan elke een van ons ook vanoggend weet, dat as ons nie ons sonde vir die Here probeer wegsteek nie, maar ons kom bely dit teenoor hom, ons kom sê dit vir hom, ons kom sê vir hom waarmee ons sukkel en waarmee ons worstel en ons kom vra om verskoning daarvoor, dan vergewe hy ons altyd weer, juis omdat sy seun vir ons aan die kruis gesterf het en die pad vir ons oopgemaak het na God toe. Nou ons gaan vanoggend saam lees uit Johannes 9 uit. Jy is welkom om ook die Bybels daar oop te maak en saam met my te lees. En ons gaan daar lees van vers 1 af. So Johannes 9 vanaf vers 1. Maar voordat ons saam lees uit die Here se woord uit, kom ons raak net eers stil voor hom. O liefdevolle God en hemelse Vader, Here, hier waar ons in die stilte by mekaar kan kom, weet ons dat U by ons elkeen is. Here, nou kan ons nie saam in die huis vergader nie, al kan ons nie saam met ons medegelowiges U loof en prys nie, weet ons ook dat ons dit in die Gees saam kan doen. Here, want U Gees woon in elkeen van ons, U Gees bind ons aan mekaar, en U Gees lei ons ook deur die woord. Maar Here, U weet dat daar soveel dinge in ons gedagtes aangaan. Daar is soveel dinge wat soms ons aandag aflei. Daar is soveel dinge waaraan ons dink, waaroor ons bekommerd is, waaroor ons angstig is. En Here, hierdie dinge maak soms dat ons so besig is in ons koppe en dat ons koppe so vol geraas is,
ons nie altyd na u woord werklik kan hoor nie. Hierdie goed is soms 'n blokkade. En ons wil waarlik vir u vra dat u daar waar elke een is wat ingeskakel is, u weet of dit rustig is en of dit stil is en of daar 'n bietjie lawaai is en u ken elkeen se gedagtes. U weet wat in elkeen se lewe aangaan, se gedagtes aangaan. En Here, daarom kom vra ek dat u dit waarlik sal stil maak in ons gedagtes. Sal rustig maak. Dat ons al die ander dinge waarmee ons so besig is, sal een kant toe skuif. En dat u woord vir ons in hierdie oggend die belangrikste sal wees. En dat ons waarlik daarop sal fokus, waarlik met geopende ore daarna sal luister. En Here, baie dankie dat ons ook elke persoon wat vanoggend ingeskakel is aan u kan opdra. Here, u ken elkeen se omstandighede. En ek wil ook vra dat u sal uitkoms gee daar waar uitkoms nodig is. Dat u sal vertroosting gee daar waar vertroosting nodig is. Here, dat u sal leiding gee, sal raad gee. Dat u mense sal laat ervaar dat u by hulle is, dat u lief is vir hulle, dat u hulle nooit alleen los nie. En Here, ons vra dat u ons harte en ons ore en ons verstand sal oopmaak om waarlik u woord te hoor, dit te hoor wat u vanoggend vir ons wil sê. Ons vra dit alleen uit u genade. Amen. Johannes 9, ons lees vanaf vers 1. Terwyl Jesus wegstap, sien hy 'n man wat van sy geboorte af blind was. Sy disippels vra hom toe: "Rabbi, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is? Sy eie of sy ouers se?" En Jesus antwoord: "Dit is nie deur sy eie sonde nie en ook nie deur sy ouers se nie. Maar hy is blind sodat die werke wat God doen in hom gesien sal kan word. Solank as dit nog dag is, moet ons die werk doen van hom wat my gestuur het. Die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Terwyl ek in die wêreld is, is ek die lig vir die wêreld." Nadat hy dit gesê het, spoeg hy op die grond en maak met die spoeg 'n bietjie klei aan. Toe smeer hy die klei aan die man se oë en sê vir hom: "Gaan was jou in die Siloam bad." Siloam beteken die een wat gestuur is. Hy het gegaan en hom gewas. En toe hy terugkom, kon hy sien. Sy bure en die ander mense wat hom voorheen as bedelaar geken het, sê toe: "Maar is dit dan nie die man wat gesit en bedel het nie?" Party van hulle het gesê: "Dit is hy." Maar party het gesê: "Nee, hy lyk maar net soos daardie man." "Dit is ek," het hy self gesê. Hulle vra toe vir hom: "Maar hoe het jou oor dan reg gekom?" En hy antwoord: "Die man met die naam Jesus het 'n bietjie klei aangemaak en dit aan my oë gesmeer en vir my gesê: "Gaan na Siloam toe en was jou." Ek het gegaan en my gewas en ek kon sien." "Waar is hy nou?" vra hulle hom toe. "Ek weet nie," was sy antwoord. Ons lees net tot sover. Nou, ons tema vir oggend is: gee ons om of veroordeel ons? Gee ons om of veroordeel ons? Nou, ek is seker die meeste van u het seker al van etikette gebruik gemaak.
ek sê die van die wat kinders op school het, of kinders op school gehad het, het definitief daarvan gebruik gemaak. Want ons plak etikette op ons kinderse schoolboeken, nie net so dat jou kind sal weet, okay, hierdie boek is vir wiskunde, hierdie boek is vir Afrikaans, hierdie boek is vir Engels nie. Maar ook so dat die juffrou sal weet, hierdie boek is Jannie se, hierdie boek is Willie se, hierdie boek is Sarie se. Sodat elke kind ook hulle eie boek weer kan terugkry nadat juffrou die werk gemerk het en die boeke nie wegraak en deur mekaar raak nie. Baie mense stryk van hierdie materiaal etiket goedjies wat jy so kry, stryk hulle aan hulle klere vas en merk hulle klere. Met my seentjie nou skool toe gaan, toe moet al wat 'n kledingstuk is, gemerk word. Met sy naam en sy van en my telefoonnommer, sodat as dit wegraak, hulle my kan bel en vir my sê, hier is jou kind se klere. Ek onthou my oumas het altyd goed ingelê in bottels. Perskes en kopers en konfytte en allerhande goeders wat hulle so in die bottels ingelê het en dan het so op die rakke gestaan. En my ma lê nou nog goed in. En hulle het hulle altyd hierdie etikette so op die bottel geplak of op die deksel geplak. En op daai etiket word dan geskryf wat in die bottel is en wanneer dit ingelê is. Jy weet, so dat jy nou nie 30 jaar terug so goed eet en maagpyn kry nie. Dat jy ten minste weet wat is in die bottel en hoe oud is dit al. En deurdat ons goed op etikette sit, koppel ons 'n naam daaraan. En wanneer jy dan nou hierdie etiket lees en die naam lees wat daarop staan, dan handel jy ook daar volgens. So byvoorbeeld, as jy nou die dag lus is vir broodjie met lekker konfyt op, en jy gaan grou daar in die kas en jy kry hier 'n bottel met konfyt en jy kyk die bottel en op sy etiket staan tomatie konfyt. En jy hou nie van tomatie konfyt nie. Dan gaan jy mos nou daai bottel een kant toe skuif en jy gaan verder in die kas grou om te sien of jy nie ander konfyt kry waarvan jy wel hou nie. So, dis eintlik vir ons nodig om etikette op goed te plak. Nee, so dat jy kan weet, wat is binne in hierdie houer, hoe oud is dit al, kan ek het nog gebruik, hou ek daarvan, hou ek nie daarvan nie. En in sommige gevalle is dit eintlik noodsaaklik dat ons sekere goed sal merk, dat ons 'n etiket op sal plak en 'n naam daaraan sal koppel. Maar is net tragies, broers en susters, dat ons as mense ook dikwels etikette op mekaar plak. En dit wat jy figuurlik gesproke op daardie etiket skryf, bepaal ongelukkig ook meeste van die tyd hoe jy teenoor 'n persoon optree. Dikwels het hierdie etikette wat ons so op mekaar plak, oral daar waar ons plek kry, tot gevolg dat ons iemand oordeel in plaas van om vir hulle lief te wees en vir hulle om te gee soos wat God vir ons vra. En die optrede van die disippels in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, is 'n duidelike voorbeeld hiervan. Want toe Jesus en sy disippels hierdie blinde man sien, wat was die disippels se eerste reaksie? Ons sien hulle eerste reaksie was om 'n vraag te vra oor hierdie man. En die vraag wat hulle vir Jesus gevra het, kry ons in vers 2. En hulle vra hier vir Jesus, Rabbi, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is? Sy eie of sy ouers in.
Nou, dit klink bietjie vreemd, dat hulle so'n vraag vra, wanneer hulle 'n blinde man sien. Maar ek dink dit was egter nie vir die disippels vreemd of snaaks om hierdie tipe vraag te vra nie. Want jy sien die mense van daardie tyd het geglo dat siekte 'n straf op sonde is. Het sy 'n sonde wat die persoon self gedoen het of 'n sonde wat sy ouers selfs gedoen het? En omrede dit die denkwyse was van daardie tyd en die denkwyse was van daardie mense in daardie tyd, het die disippels maar sommer net aangeneem en aanvaar dat hierdie man blind gebore moes gewees het as gevolg van sonde. En daarvolgens etiketeer hulle hom. Ek dink die naam wat hulle dalk op sy etiket geskryf het, sê blind as gevolg van sonde. En ons sien, dat hierdie etiket wat hulle aan hierdie arme man kon vastplak het, het ook bepaal hoe hulle teenoor hom opgetree het. Want as ons hierdie gedeelte lees, dan sien ons, dit het nie vir die disippels saak gemaak, dat hierdie arme man sy hele lewe lank al in duisternis geleef het nie. Dit het nie vir hulle saak gemaak, dat hy nog nooit eers 'n blommetjie gesien het, of die son gesien het, of 'n boom gesien het nie. Hulle het nie omgegee dat hy niemand kan sien wat rondom hom rondbeweeg nie. Dat hy alles wat hy moes doen, in die donkerte moes doen nie. Nee. Hulle het hom jammer gekry nie. Hulle het nie na hom toe uitgereik of vir hom omgegee nie. Nee wat. Al wat vir hulle belangrik was, was om uit te vind as gevolg van wie se sonde hy dan nou blind is. En alhoewel 'n mens kan verstaan aan die hand van die denkwyse van daardie tyd en die verwysingsraamwerk van die disippels, dat hulle hierdie vraag gevra het, wil 'n mens toch aan die ander kant ook vra, maar goeiste, hoe op dies aarde kan hulle so ongevoelig en onsensitief wees teenoor hierdie arme blinde man? En dit nou nogals die disippels, die volgelinge van Jesus. En ons kan volgende al bietjie vinnig wees om vinger te wys aan die disippels toe. Maar as ons eerlik wil wees, sal ons maar moet erken dat ons dikwels net so optree. Want hoe dikwels plak, ek wens eintlik ek het etikette gehad, hoe dikwels plak ons, ek en jy, as volgelinge van Jesus, as kinders van God, nie ook etikette aan mekaar vas nie. Etiketeer ons nie mense aan die hand van ons eie verwysingsraamwerk nie. Met ander woorde, etiketeer ons mense, koppel ons name aan mense, aan die hand van dit wat jy geleer het, wat jy inglo, dit wat jy van hou en nie van hou nie. Ons etiketeer mense self soms
aan die hand van dit wat ander mense van hulle dink en sê. Hoe dikwels luister ons nie na skinderstories wat die ronde doen oor iemand? En dan sonder om eers met daai persoon te gaan gesels en seker te maak of dit die waarheid is, dan glo ons dit sommer net en dan etiketeer ons hierdie persoon aan die hand van daai skinderstorie nie. En baie van ons is skuldig daaraan. Ons gee iemand soms net so een kyk en dan etiketeer ons hulle stilletjies hier in ons koppe. Daar waar niemand kan sien en kan hoor wat jy daai persoon noem nie. Wat se etiket jy op daai persoon geplak het nie. En etikette wat ons aan mekaar vasplak, name wat ons vir mekaar gee, is goed soos die volgende. En dit klink baie keer na simpel klein goedjies. Maar hierdie simpel klein etikette en name wat ons aan mekaar koppel en aan mekaar vasplak, veroorsaak skade, maak seer, veroorsaak pyn. Etikette soos oorgewig. Ek gee jou een kyk. Jy is oorgewig. En ek besluit sommer klaar in my kop. Ag nee. Jy is seker lui en eet te veel. Sonder om te weet of die persoon nie miskien 'n gesondheidsiekte het nie. Ja, dan vreemde haarstyl, jong, goeiste. Waar het jy nou gesien 'n mens sny jou hare so? Etikette soos moslim, swart, wit, nie christen. Want hoe kan jy dan nou 'n christen wees as jy nie elke sonnig in die kerk is nie? En ek het al gehoor dat jy vloek. So hoe kan jy nou christen wees? Jy is definitief nie christen. Ongelowig. Alkoholis. Hoi, maar jy is dan skaam. Daai woordjie skaam. Asof daar iets fout is daarmee. Verkeer sê kinders nie vir mekaar, selfs groot mense vir mekaar. Ja, jy is dan dom. Klein woordjie met groot krag. Prostituut. Daai keer. Hierdie etikette wat ons op mekaar plak, mooi name. Ryk en suksesvol. Arm en onsuksesvol. Maar jy is dan hoogmoedig. Dit het ek al baie gekry, geliefdes. Jy is net stil, want jy is 'n introwert. So jy gesels nie met almal rondom jou nie. En dan word hierdie naam aan jou geplak van jy is hoogmoedig. En ek ken baie ander mense met wie dit gebeur. En so kan ons aangaan om lang lysies te maak van al hierdie etikette wat ons vir mekaar vasplak. Name wat ons vir mekaar gee. En wanneer ons enige van hierdie name, etikette of enige ander aan iemand vasplak en vir iemand gee, dan tree ons meeste van die tyd ook aan die hand daarvan op teenoor daai persoon. Want as jy nou nie hou van die naam wat op daai etiket geskryf staan nie, dan sê jy liewer se kies om daai persoon net geheel en al te vermy. Of dalk kies
om hulle te spot. Dalk kies om oor hulle te skinder. Of hulle af te kraak. Hulle sleg te laat voel oor hulle self. Hulle te beledig. En in die proces leer ken jy nie daardie persoon vir wie hy of sy regtig is nie. Jy betoon nie liefde teenoor daai persoon of gee vir daai persoon om nie. Nee, jy oordeel. Oordeel 'n persoon wat jy nie eers ken nie. Oordeel 'n persoon van wie jy nie alles weet nie. Oordeel 'n persoon aan die hand van dit wat iemand anders van hom sê en dink. Die naam wat iemand anders aan hom kom plak het en vir hom gegee het. Of wat jy vir hom gegee het. Maar as ons hierdie gedeelte lees, dan sien ons dat Jesus heeltemal anders teenoor hierdie man opgetree het as sy disippels. Jy sien, Jesus het nie vasgekyk teen die denkwyse van daardie tyd nie. Hy het nie omgegee hoekom hierdie man blind gebore is nie. Nee, hy het uitgereik na hierdie man toe en hy het hom genees van sy lewenslange blindheid. En hierdeur kom maak Jesus die werk wat God doen in hierdie man se lewe sigbaar. Nie net vir hom nie, maar ook vir al die ander mense wat gesien het, hy kan weer sien. En Jesus roep sy volgelinge hier op in hierdie gedeelte om die werke te doen waarvoor God hulle geroep het. Hy roep sy volgelinge op om voort te gaan met die werke waarmee hy begin het. En ons weet dat Jesus baie, baie dinge gedoen het in sy aardse bediening. Hy mense genees het van blindheid, het hulle weer laat loop as hulle lam was, het hulle uit die doodheid laat opstaan. En een ding wat duidelik is in alles wat hy gedoen het, was dat hy omgegee het vir mense. En dat hy hulle nooit geoordeel het nie. Nooit nie. Maar dat hy na hulle toe uitgereik het en sy Vader se liefde aan hulle kom sigbaar maak het. En dis presies wat ek en jy as sy volgelinge behoort te doen. Jy sien, Jesus sê nie net vir sy volgelinge en sy disippels, hoor jy so, julle moet dit en dit en dit en dit doen nie. Julle moet so en so en so optree nie. Nee, dwars deur sy aardse bediening het hy vir hulle gewys wat hulle moet doen. Hy het vir hulle gewys wat die werke is waarmee hulle moet voortgaan wanneer hy nie meer hier is nie. En as ons na hierdie gedeelte kyk, is een van hierdie werke waarmee ons moet voortgaan om te gee vir mense. Om uit te reik na mense wat in nood is. Wat hulp nodig het. Sien die mense wat in Jesus se tyd geleef het, etiket op mekaar vasgeplak. Etikette soos melaats, prostituut, tollenaar, Samaritaan, en so kan ons aangaan. En hierdie mense was as gevolg van daai etikette, as gevolg van daai name wat vir hulle gegee is, een kant toe gestoot. Hulle het die uitgeworpenes van die samelewing geword as gevolg van etikette wat in hulle vasgeplak is.
as gevolg van name wat vir hulle gegee is deur ander mense. Maar wanneer ons na Jesus se aardse bediening kyk, dan sien ons dat hierdie mense wat deur ander mense een kant toe gestoot is en uitgeworpen is geword het, is juist vir hulle vir wie hy omgegee het. Het is juist hulle na wie toe hy uitgereik het. Want jy sien, Jesus het nie name aan mense gekoppel nie. Hy het nie etikette aan mense vastgeplak nie. En hy het hom beslis ook nie gesteer aan die etikette wat ander mense aan hierdie mense vastgeplak het nie. Hy het in liefde na hulle toe uitgereik. Hy het vir hulle omgegee. En die wonderlike is dat Jesus die werk wat God doen in mense se lewens wat sigbaar word het in hierdie uitgeworpenes se lewens. Juist omdat hy vir hulle omgegee het en hy na hulle toe uitgereik het, het baie van hulle in God begin glo. Het hulle self sy volgelinge begin word. Het hulle lewens begin verander. En Jesus gee ook aan my en jou die opdrag dat ons in liefde en uit omgee na mense toe sal uitreik. Die uitgeworpenes. Die wat een kant toe gestoot word as gevolg van etikette en name. Sien, God wil elke een van ons gebruik om 'n positiewe verskil te maak. Ons as sy kinders kan baie keer maar 'n negatiewe verskil ook maak in die wêreld. Maar God wil ons gebruik om 'n positiewe verskil te maak in mense se lewens. En die wonderlike is dat dit nie beteken dat jy nou noodwendig hierdie verskriklike groot goed moet doen en dat jy nou jou al jou besittings moet verkoop en al jou geld moet weggee of sulke goed doen nie. As dit is wat die Here jou roep om te doen, doen dit. Maar ons het nie nodig om hierdie groot verskriklike goed te doen nie, om 'n verskil te maak nie. Miskien moet jy net die persoon wees wat nie ook nog hierdie persoon oordeel soos al die ander mense in sy lewe nie. En net deur dit te doen, maak jy klare verskil in sy lewe. Miskien deur net waarlik, opreg en eerlik vir iemand om te gee, maak jy klare verskil in sy lewe. Want jy wys God se liefde vir hom daardeur. Jy maak God se liefde vir hom sigbaar. Deur om te gee, deur uit te reik, deur te help, deur nie te oordeel nie. As ons na hierdie gedeelte kyk, geliefdes, dan besef ons baie mooi. Dis nie ons taak en ons roeping om etikette aan mense vas te plak met allerhande naampies op en hulle dan nog te oordeel daar volgens nie. Dis nie waarvoor die Here ons geroep het nie. Dis nie die werke waarvoor hy ons geroep het nie. Dis ons taak en ons roeping en ons voorreg om vir mense om te gee. Dis ons taak om net soos wat Jesus gedoen het, uit te reik na mense toe wat hulp nodig het. Uit te reik na die mense toe wat deur ander een kant toe gestoot is en verwerp is.
uit te reik naar die mensen toe wat weggegooi is deur hulle eie familie en vriende, omdat hulle net een bietjie te veel foute gemaakt het. Ons moet nie toelaat dat die etikette wat ons en ander mense aan mense plak ons weerhou daarvan om vir daai mense om te gee nie. Ons moet nie dat dit veroorsaak dat ons die opdrag wat die Here vir ons gee om mekaar lief te hê en vir mekaar om te gee dat hierdie etikette veroorsaak dat ons nie ons roeping uitleef nie, dat ons nie gehoorsaam is aan die opdrag wat God vir ons gee nie. Ek wil die volgende los met 'n vraag. En dis 'n vraag wat elke een van ons vir onsself moet antwoord en vir God moet antwoord. En die vraag waarmee ek jou wil los vir oggend is, gee jy om of veroordeel jy? Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Lieve Heere, baie dankie dat ons in ons gebrokenheid en met ons sondigheid en met al ons foute en al ons worstelinge en al hierdie dinge wat in ons lewens aangaan voor U kan kom sit vanoggend. Heere, U ken ons as mense. U ken ons deur en deur. En U weet hoe maklik dit vir ons is om mense te oordeel. Om mense te vermy, omdat ek dink hulle is so en so en so. Maar Here, ons hoor ook vanoggend dat dit kan maak dat ons nie die opdrag uitvoer wat U vir ons gee nie. Dat ons nie lief het soos ons moet nie, dat ons nie omgee soos ons moet nie, dat ons nie 'n verskil maak soos ons moet nie. Heer, ons wil vir U vra dat U ons oë werklik sal oopmaak, dat U ons sal help om anders na mense te kyk, dat U ons sal help om die name en die etikette wat ons aan mekaar koppel mis te kyk. Heere, dat ons mekaar waarlik sal leer ken, sal lief hê as goed geskape wesens. Want Heere, ons weet dat U ons allemaal lief het, dat U vir ons allemaal omgee, maak nie saak wie of wat ons is nie. Maar ons wil vanoggend bid vir elke persoon wat siek is, Heere, elke persoon wat een geliefde aan die dood moes afstaan, wat sukkel om aan te gaan sonder daardie persoon, wat nog seer het en wat rou en wat stikkend is. Ons bid vir elke kindjie wat weggegooi is, wat nie liefde kry nie. Ons bid vir elke ouer, Here, dat U ook vir hulle die krag sal gee om U wil vir hulle kinders te leer. Here, om vir hulle kinders te leer wat het is om lief te hê, wat het is om te gee, wat het is om 'n verskil te maak. Here, ons bring ook elkeen voor die voete wat U nie ken nie, wat nog leef asof U nie bestaan nie. Heere, ons wil vra dat U in hulle harte sal werk, dat U hulle nader sal trek na U toe, sodat hulle ook U groot genade en U groot liefde sal kan ervaar, en sal kan beleef en sal kan weet dat U waar is, dat U alleen God is,
En Here, lei ons in hierdie week verder. Help ons dat ons sal omgee en nie sal oordeel nie. Ons bid dit alleen in U wonderlike naam. Amen. Geliefdes, ontvang dan ook nou die seën van die Here. Here, verlig ons verstand en ons interpretaties. Here, verlig ons oë en die manier waarop ons na ander kyk. Here, gee ons 'n hart wat omgee en nie oordeel nie. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees. Amen.